Albei welkom by Sondag 8 September se potgooi waar ons vandag kyk na Onvergeetlik. In hierdie week se les, les 11, getiteld Verraad, verhoor en verlooning. Vandag se les handel oor Markus 14 vers 1 tot 11. Kom ons lees. En die Pasga en die fees van die ongesiere brode sou oor twee dae wees. En die owerpriesters en die skrifgeleerders het gesoek hoe hulle hom met lus gevange kon neem en doodmaak maar hulle het gesê nie op die fees nie sodat daar nie miskien 'n oproer onder die volk kom nie en toe hy in Batania was in die huis van Simon die Malatse terwyl hy aan tafel was kom daar 'n vrou met 'n albaste fles met egte baie kosbare nardesalf en sy breek die albaste fles en gooi dit op sy hoof uit en daar was sommige wat baie hulle self verantwoordig was en gesê het, Waarvoor het hierdie verkosing van die salfplaas gewind? Want dit kon vermeer as 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee geword het. En hulle het teen haar uitgevaar. Maar Jesus sê: "Lat haar staan. Waarom val julle haar lastig? Sy het 'n goeie werk aan my gedoen. Want die armes het julle altyd by hulle en wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen. Maar my het julle nie altyd nie. Wat sy kon het sy gedoen. Sy het vooruit al my liggaam vir die begrafnis gesalf. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie oor die hele wêreld verkondig word, daar sal ook gespreek word van wat sy gedoen het, tot 'n gedagtenis aan haar. En Judas Iskariot, een van die 12, het na die oorpriesters gegaan om hom aan hulle oor te lewer. En toe hulle dit hoor, was hulle bly en het beloof om hom geld te gee. En hy het na 'n goeie geleentheid gesoek om hom oor te lewer. Wat interessant is in hierdie gedeelte is die vrou wat Jesus se voete gesalf het en Judas. In die ander evangelies word hierdie vrou beskryf as 'n sondaares, soos ons lees in Lukas 7 vanaf vers 37 tot en met 39 wat lees: En toe 'n vrou in die stad wat as sondaares was, verneem dat hy in die Fariseërs se huis aan tafel was, het sy 'n albaaste fles met salf gebring en agter by sy voete gaan staan en geween en sê hy sy voete begin nat maak met haar trane en hulle afgedroog met die hare van haar hoof en sy het sy voete gesoen en met salf gesalf. Toe die fariseer wat hom genooi dit sien, sê hy by homself: Hy as hy 'n profeet was, sou geweet het wie en watter soort vrou dit is wat hom aanraak, want sy is 'n sondares. Sy was geken as 'n sondaar en was ook daar volgens geoordeel Maar duidelijk het sy meer geweet as die ander want sy het iets geweet van wat met Jesus binnekort sou gebeur en dat hy nie gesalf sal kan word vir sy begrafnis nie. Kyk wat sê Jesus hier in vers 8 van Markus 14. Wat sy kon het sy gedoen. Sy het vooruit al my liggaam vir die begrafnis gesalf. Ons sien ook dat dit gesê het dat sy geween het. 'n Teken van 'n berouvolle hart en liefde vir die meester alles hierdie wat totaal afwesig was in Judas. Judas was nou weer in 'n ander lig beskou gewees deur die mense. Hy was 'n vertroude man wat met die fondse van Jesus se bediening gewerk het. Hy was 'n aangesiene man, baie statig en moreel skoon. Maar intussen was hy besig om te beplan om Jesus aan die vyandige leiers oor te gee en ook was hy boos op 'n die dief wat die Here se fondse gesteel het. Soos ons lees in Johannes hoofstuk 12 vers 4 tot 6. Toe sê een van sy dissipels, Judas Iskariot, die seun van Simon, wat hom sou verraai: "Waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie?" En dit het hy gesê nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar omdat hy 'n dief was en die beurs gehaat het en die bydraes geneem het. Ons sien wat buite is, wat baie bedrieglik kan wees. Maar Jesus sien wat binne is, dit wat werklik saak maak. Vader, help my asseblief om ander deur U o te sien. Help my asseblief Vader dat ek almal met dieselfde eer liefde en respek sal behandel. Ek bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek hoop julle het vandag se potgoed saam ons geniet en mag vandag 'n geseënde een wees. Tot volgende keer. God se rykeseën.